Alright, nou moet jy geld insit in jou futures rekening in. Nou gaan ek jou wys hoe om dit te doen. Jy gaan na jou futures toe en jy maak jou futures oop. Dan sal jy sien, hier is 'n available bedrag, hy gaan vir jou 0 wys. Nou druk jy op hierdie twee pyltjies langs die kant en hier vanaf sit jy nou jou geld oor. So nou wil jy van jou fiat en spot af, jou fiat is nou die dollars wat jy mos nou het, van hier af gaan jy wil insit in jou futures rekening. As hy nie wys fiat en spot hierso nie, dan klik jy maar net en jy soek fiat en spot en jy klik op futures. Jy soek USDM futures wat jy nou dit in gaan sit. En dan hier sê hy nou wat se coins dit is wat jy dit gaan oorsit. En dan gaan jy hierheen en jy sit die bedrag wat jy dan nou wil insit in jou futures rekening. Jy kan max druk, dan vat hy al jou geld en hy sit dit oor, of jy kan insit hoeveel jy wil insit. En dan druk jy net confirm en dan gaan dit hierso wys by jou available. Dan kan jy nou van daar af trade. Okay, bye.